Fase 5 is disippels wat disippels maak. Ek het 'n invloed op mense omdat ek hulle help om 'n Christelike nalatenskap te bou. Wat beteken dit? Dit beteken ek is besig om mense disippels te maak en in hulle lewens te belê sodat hulle disippels kan maak wat in ander mense se lewens belê wat disippels maak, wat disippels maak. En dis waar ons hierdie konsep vandaan kry. Ons moet disippels maak wat disippels maak wat disippels maak. Ons belê in die volgende generasie. Onthou, ons is nie silo's nie. Ons is nie bedoel om inligting en alles op te gaar en by onsself te hou nie. Ons is net 'n rivier waardeur die vars water van die Here vloei na ander mense toe. Ons vat ander mense saam. Ons bring hulle by Jesus uit en dan maak ons hulle disippels. En dan leer ons hulle om ook disippels te maak wat disippels maak. Nou die van julle wat al in Jerusalem was en in Israel was, weet van die Dooie See. Die Dooie See het 'n groot probleem. Sy seespieël is laer as die buiteste seespieël. So met ander woorde, wanneer dit reën, loop daar van die berge af water in. Hierdie water het minerale in. En omdat hierdie water nooit in die see beland nie en die natuurlike proses deurgaan nie om die minerale af te breek nie, beland al hierdie minerale in die Dooie See. En daar's nie prosesse om dit af te breek, natuurlike prosesse nie. So wat gebeur? Al hierdie minerale gaar op. Nou as jy daar gaan swem, is dit nogal vermaaklik, want jy dryf bo op die water, jy kan nie sink nie. Die probleem is, die minerale en soutte is so hoog dat daar nie lewe kan wees nie. En as jy kyk reg rondom die Dooie See, kan daar nie plante groei nie, want daar's net te veel minerale en soutte. En baie kinders van die Here is so, hulle het so oor die jare geneem en geneem en geneem en nooit gegee nie, dat hulle vol van hierdie minerale is, maar hulle kan nie lewe gee nie. En dit kan wees dalk waar jy en ek is vandag. En die antwoord daarop is, ek en jy moet 'n besluit neem om weer te begin gee, om die sluise oop te maak om te sê, ek het 'n verantwoordelikheid om die volgende generasie op te lei vir Jesus. Die Here roep jou en my vandag om nie net disippels te wees nie, maar om disippels te maak. En ek en jy moet alles in die stryd werp om hierdie roeping uit te voer.